moenie bang wees vir die eerstes nie. Ek het al my eerste goed geflop. Ons allemaal is bekommerd as ons iets vir God moet doen. Ons is bang. Wat gaan mense sê as ek met skielike duivel uitdryf? Hier is mense 20 jaar gered, daar by die huis, 50 jaar gered, dan weet hulle nie om 'n duivel uit te drijf. Hoe kan jy jouself 'n Christen noem? Hou wat nog 3 dae terug bekeer het en nie 'n duivel kan uitdryf, jy verstaan 'n mens. Maar 20 jaar gered, 5 jaar gered, en nog nooit 'n duivel uitgedryf. Wat doen jy? Wat doen jy as Christen? Want 'n Christen wat sy werk op aarde doen waarvoor God hom geroep het, kom op duivels af. En dan sê hy vir hom, gaan in Jesus naam. Nou ek voel so goed, 29 jaar terug, februari maand, was my eerste preek in Vryburg. Ek is so spyt, ek het nie die datum nie, want miskien is dit nog die datum ook. En hoe sal ek vergeet, ek was 'n polisman, 'n drugsquad polisman. Toe was dit nog in Noord-Kaap. Vryburg. En ek het hier my eerste preek hierbo gedoen by die congregation saal. Ek het as 'n polisman kom praat oor satanisme. Weet jy wie was daai aan daar? 29 jaar terug. Daar's Anne. O, prys die Here. Dan kan ek nie lieg nie. Nou moet ek mooi praat. Dankie dat jy hier is. Maar hoor gou mooi. Ek het nog nooit 'n uitnodiging gedoen nie. En wat ek alles vandag vir jy vertel, ek gaan net stories vertel, is eerste goed. Al my eerste goed, my eerste preek. Ek wil jou aanmoedig, wat moet instap, moenie bang wees vir die eerstes nie. Ek het al my eerste goed geflop, maar God het nogtans gewerk deur dit. Ga net uit, al doen jy wat, al skinder hulle, al sê hulle wat, ga net aan. As ek moes geluister het na die klomp fariseers, sou my bediening vandag nog nie hier gewees het waar hy is nie. Ek dank God, hierdie week het ons die mele gestaard, wat vir honger mense met kos bring. Die pap het, toe die pap uitkom, toe kan ek my trane nie keer nie, want my God het gesê, 'n jaar en 'n half terug, hier kom hongersnood, toe sê ek, Here, ek wil nie soos hierdie ou Suidlanders, wat kom gemors en vrees aan wakker, en as jy een is, jy moet bykom en bekeer, man. En weer klomp boeliebief plikkies begrawe en het klomp dit en het klomp dat. Here, ek wil nie dit doen nie. Ek sê, Here, stuur vir my 'n mele, as dit is. Die volgende week toe kom 4 lorry vragte en laai mele af. Ek weet nie eens hoe om die goed agter mekaar te sit nie. Ek bel die mense wat mele bou in Kroonstad, Rolf Mills, die Mercedes van die mele. Ek sê vir hulle, stuur net hou vir my vir 'n uur. Om my te sê hoe, hulle sê 15.800, ek sê, ok, as God mele kan voorsien, gee jy dit ook, ek sê, maar wil jy nie net een bykie langer as hier bly nie, die ou sê, neem gou jou goed af man, stuur vir my, neem af, ek stuur vir hom, hy stuur terug, hy sê, bring al die mele, die vragte, Kroonstad toe, en kom haal oor 6 weke een nieuwe, ek vat dit, Felice het so gevolg, al eindse, daai hoed is gery op af. Ek het dit November teruggebring. Hierdie week toe stuur hulle die ingenieurs. Ook ander kom van Pretoria af, wat die sensors kom insit vir die mele. Terwyl ons besig is, want 3 weke voor dit, hy ou wat 16 ton mielies beloof het uit die Vrystaat uit, die mielies het gevlat en die Senwes hou sy 16 ton terug. Hy het 'n mooi hart, maar hy kan toe niks. Wat doen hy? Wat doen God? 16 ton kan nie kom nie. Ek is al, die ou sê, woensdag moet ons toets rooi is. Ek gaan koop by Agri wragtige ton, besmette vol goggas gemors. Ek het hulle die volgende dag teruggevat en gevoel my uit. En een lorry kom ry in, ek kan op Facebook gaan kyk, met 34 ton wit mielies uit die Vrystaat uit. En die mielies mele het beginne. Ons haal hier eerst die germ uit, hier is een mielie, jy eet hem soos hy kom.
Die mense het gegryp, die Malawiers lag so breed mond. Mense bel my, rooi as ek wil vir jou geld gee, maar gaan jy vir swartes ook meel gee? En sê ek, luister hier, ek gee tot vir een plaasmoordenaar meel, ek gee vir een verkrachter, ek gee vir enige een, so dat hy by Jesus kan uitkom. Vir enige een, so hou jou geld, as jy bang is, dat een swart man die meel gaan eet, en jy al gesien hoe lekker eet hulle pap, ek gee hem sommer nog een sak, want hy eet te lekker. Ons is so, dis Christen hoor, wat so wel, reis ek het vir jou hier kleren van my pa, hy is nou dood, maar sê net gif my, sal het net by wittes uitkom, nee, rooi is like swart mense en bruin mense en Indiërs. Ek is rooi. Ek is die Here dankbaar, ek sê wit mense. Want van ons, ek sê nie julle almal, is arrogant. Maar in elk geval, my eerste preek was op Vryburg. Die politie stuur my en sê ek moet oor satanisme kom praat in die hoofstraat. Ek gaan nou nie name noem nie, wat hulle gesê het, wie sataniste en wat gaan aan en dit en dit. En nou sê maar, kom ons skop af met 'n praatjie. Ons besluit, ons kry die saal. En ek sê, ach, hulle moet so 40 stoeletjies daar uitpak. Jy is laai aan het onthou. Hulle pak uit 600 omtrent. Mense dag op die gehoor. Dit is my eerste preek. Ek is, maak die verskoning as ek sê nie, ek was in die kerk, en een polisman, en pas gered. Maar ek was radikaal gered. Nie so gekom, Here, kan ek nog een bykie bier drink, kan ek nog een bykie rook, kan ek nog een bykie by die biervrou kuier? Nee, ek het besluit, ek kies Jesus. Maak ek foute, yes, baie. Maar ek het besluit, ek kies die Here. Nie morgen aan, kies ek weer die bierie. Weet jy waar, lees jylle hierdie raak, dat die kind van God so kan drinkie. Gisteravond weer vir, help my twee kinders. Asseblief, ek sê, jy moet eers gehelp word. En dan pak die stoel uit. En ek gaan die name noem nie, maar dankie vir die mense van die orkes. Wat daar was, en die pastoor. Hulle moes net gekyk het, dis een groentjie wat preek. Hulle moes net geweet het. Hulle is tot, ek weet nie nou die dag kwaad vir my. Want ek het geweet hoe werk preek jy. En toe ek kom staan om te preek, toe vergeet ek van die preek. En van die satanisme, en ek onthou my kerk, soek 75.000 rand om die toring te herstel, in Kimberley, en ek sak uit onder die politie verhandel nou, nee. En ek sê, kan julle dit glo? Hulle doen nie evangelisatie nie, ek dink ek was 2 maande, ja, 2 maande gered. Ek sê, maar kyk hier, hulle wil die toring 75.000, ek preek. Okay. Die volgende oomblik, ek moes nou klaar gepreek, nou begin een speel die orkes. Ek ken nie julle ander klapkerk mense se kerkie. Nou weet ek so bietjie. Hulle sê, begin een speel, nou moet ek mos die uitnodiging maak. Ek draai om, ek sê, pastoor, God is een God van orde, stop nou eers. Ek is bezig nog om te preek. Weet julle wat een mens kan stupid wees as jy by die Here uitkom? Maar dis fijn, God weet dit. Dis fijn. Ek het al die stadiums deurgegaan, ook op een tyd die vark geëet. Toe het ek niks vleis in die huisie. En ek sê, stuur vir my vleis, Here, toe stuur die halve vark. Nou vraag ek altyd vir die klomp wat so onder die wet is. Sê jy vir my, het Lucifer die vark gestuur of God? Dan wil hy nie antwoord nie. My God het vir my die vark gestuur. Toe eet ek om, die spek en alles. En ek eet om nou nog. En hy sê vir my, Rooijers, hoe kan jy met krokodille boer? Ja, ek boer met krokodille. Volgende, gister weer, eet jy die goed roos? Yes, ek eet dit. Dis hoekom ek met dit boer, ek eet hom voor in my eet. Ek krokodille so baie, the way, baie beter as baie christene. Hy is een christelike dier, hy strei nie oor die doop, hy vat jou water toe. Christene paai nog so bietjie. Maar hoor gou mooi, en hulle, die pastoor besluit later weer, ach, ek neem hulle nie kwalik, jy onthou nou, ek was een groentje en ek is dom, en hulle begin een speelwereld, denk, dat sê ek nou die uitnodiging. Ek draai om, ek sê, kan julle net stil bly nie? Toe begin een pak hulle op. Weet jy, as julle die tyd daar was, vir gegewe toch,
my, ek het nie geweet hoe werk muziek nie. Julle moet mos nou al lang by die Here, julle moet mos na die tyd eintlik met my kom praat. Sê ou Rooi, hoe lank preek jy? O, jou eerste preek. O, ons verstaan, kos leer jou so bietjie. Nee, dis hoekom ek vandag sendelinge oplei. Want ek het gesien, mense raak sommer kwaad as hulle nou al 20 jaar op die pad. Hulle moet eintlik maar net vir my geleer het. En terwyl hulle oppak, kyk ek so en ek sê, nou gaan julle die Here aanneem. Nou jy. En ek sê, kom. En ek het dit nooit in my lewe nog voorheen gesien. Hulle kom hardloop so vorentoe van die galerie af, so. Ek kyk so en as hulle hier voorkom slaat hulle neer, ek het nog nooit 'n mens sien neerslaan nie. En weet jy wat? Hy aanbel ek my vrou, ek sê ek is opgewonde. Want toe ek hiermee onder brandewyn se bestuur, ek sê mense het bekeer. Ek is mal, soos ek praat nog by 'n tikkieboks gebel. Sy sê, as jy nou klaar opgewonde is, want sy was my bevelvoerder. Sy sê, sy is toe ook bekeer. Sy sê, jy moet kom terugry, jy gaan weer Vryburg toe. Die hoofkapelaan van die polisie is op pad. Jy is aangekla. Die dominees het jou aangekla. Ek wil sê, dominees, dankie dat julle my aangekla het. Ek het so geleer toe. Baie dankie. Maar plaas julle kom sê net die aand vir my. Julle kla my aan. Ek het eindelijk gekom om die sataniste aan te kla, maar toe kla julle my aan. En die hoofkapelaan kom, sal nooit vergeet nie. 6 maande daarna, preek ek in 'n plek, waar die hoofkapelaan en polismanne sit, en toe hy sy sigaret so trek, die hoofkapelaan, die generaal, dominee, en sy wynglas so neersit, die volgende oomblik gryp die gees van God my, trak sommer sy sigaret so in die grond, en hy sit en kyk voor hom, dis hoe God werk. Toe hier kom toe die manne nou vergeet, waarvoor hulle gekla, maar ek is nie kwaad van nie, ek is bly, ek is bly, ek glo hierdie keer het hulle nie gekla wat ek gekom het nie, ek glo hierdie keer, sien hulle na 29 jaar, ons werk nou saam vir Jesus, en ek is nie meer een groentje nie, so baie dankie dominees en pastore en almal in die dorp, dat julle ons hier tegestaan het, prys die Here, kos geef hulle aan 'n klap. Nou ja, ek wil so bietjie praat oor eerstes, hoekom? Omdat hy sê die oes is groot, maar die arbeiders is min. God soek vir julle in die oesveld, al gaan jy nie voltyds nie. Al gaan jy nie voltyds nie, jy kan help, maar moet nie net 'n ondersteuner wees nie. As ek uitvind van my ondersteuners, gee net, maar hulle praat nie self oor Jesus nie. En gee hy geld terug. Hier sit die ondersteuner hier binnen. Ek gee die meeste in my bediening. Maar ek sal hom nie voortrek nie. As ek uitvind, hy vertel nie vir ander van Jesus nie, met hy sy geld hou. Ek gaan nie pijn nie. Maar ek hoop my vertel. Prys die Here. Hoor gou hierso. Waar kom jy om jou eerste ding te doen? Martha en Maria. En wie het by die voete van Jesus gesit? Hoor gou hier sê, en sy het 'n suster gehad met die naam van Maria, die het aan die voete van Jesus gesit, en na sy woord geluister, en Martha het rondgehardloop in die skottelgoed gewas, en sy is later kwaad, sy sê, Jesus, Maria sit net en luister, hy sê, Martha, Martha, jy is besorg oor baie goed, maar die belangrikste is eindelijk om by my voete te sit. Weet jy, hoe kan jy die eerstes doen as jy bid? Mense, bid is nie 'n tafelgebed elke dag nie. Ek kyk by my, ek werk met Drak Edix en ek lei sendelinge op, en ons het, hier sit my bootcamp instrukteur, sy nou hier opstaan en sê, raai, dris! Van 4 juli af skop hy af, hy is onder 'n lang kursus nou al, 2 jaar, onder kursus, training. 4 juli skop is af met die bootcamp. So jylle kan kom oud en jong, enigeen, jy kan kom leopard crawl, jy kan kom oor geboue spring met touwe, jy kan, ja, maak ons reg vir oorlog, geestelike oorlog, maar as jy aan die kom, is dit ook oorheid, maar geestelike oorlog, hoor gou vandag, ons wil nie die eerste dinge doen nie, ons is bang, ons het verskonings, baie verskonings, maar hoor gou, dit beginne in jou gebedskamer. Iemand wat vir my sê, hy doen nie evangelisasie nie, of 'n kerk wat vir 10 jaar, 20 jaar, 30 jaar,
Nie evangelisatie doen nie, hulle bid nie. Hulle bid nie. As jy bid, en jy het een verhouding met Jesus, die eerste ding is wat jy krij in die gebed, jy wil gaan vertel vir almal, van hierdie wonderlijke God, want hy lewe, hy is wonderlik, hy is die koning. As ek bid in die ochend, en ek kom daar by my student aan, dan kan ek nie stil bly oor hierdie Jesus nie. En as hulle my in die middel van my gebed pla, dan kan ek ook nie stil bly nie, maar dit gaan ek nou nie hier praat nie. Dit is woes. Luister, ek wil net so'n bietjie lekker gesels. Het julle al gesien by een lekker braai? Tjers, laat hy val waar hy wil, met ijs ja. As praat hy ou so, dan gaat hy eindelijk so aan. En dan steek hy op, manne, oh, hierdie is een goedkoop rondte. Sit traktaaikies in sy hand. Hy weet nie wat om te doen nie. Sê hom hy met sy hande opsteek in die kerk, hy het nou vir drank opgesteek. Dat kan hy nie. Maar hy noem hom een Christen. Hy lieg. Hy is nog een vriend van Lucifer. Maar as hy sy hart vir Jesus geet, sê hy. Moet nie vir jouself lieg he. As jy kan hart oploop en raas, en jy kan sigarette adverteer in lockdown, en jy kan R200 een pakkie sigarette betaal in lockdown, maar R10 vir God ingooi, jy is van die pad af man, jy is nie by die Here nie, jy is nie by God nie, moet nie dit vir my sê nie, dan sê hulle, dis nog steeds een bargain, en dan raak hulle vir die tannie so kwaad, met die kopdoek, ek like dit, as hy so sê, sluit die drankwinkel, en sluit die sigarette, sê yes, ek like dit, want, daar is een ou kindje wat nie vanavond aangerand gaan word nie. Daar is een vrou wat nie een blauwe oog gaan kry nie. Ek like dit. Vra nie om verskoning af voor nie. Maar wat van die wijnboere, wat van die, ek vra nie om verskoning nie. Boer met rozijntjes. Baie mense het al uitgeruk, en pampoene geplant en ander goed geplant. Ek ken hulle by die naam en God het laat prosper. Dan kan jy mis nou maar vir jou opiumveld ook opsit, en met opiumboer. Luister die mense, kom as raak het ernstig met God. En hoor gauw mooi as jy wil beklei. Ek is nou nie so goed in beklei nie. Maar kom strui met my na die tyd. Weet jy hoeveel oproepe kry ek? Of SMS'e? Na ek gepreek het. Roy is my man, het my nou op pad huis toe gevloek, oor jou preek. Moet nie jou vrou vloek, he. Sies hy wat gepreek het, he. Moet nie dan sit aangaan, he. Kom sê vir my. Ons hoef ons nie te beklei nie, ons kan ons mooi praat. En as jy oorweeg om te beklei, ek was een rofstoeer, pas op. Gaan kyk eers die YouTubes. Prys die Here. Had ek het vir julle gou dit vertel. Ons doen enig iets. Enig iets om 'n siel in te kry. Nou, ek het tot laas jaar, voor laas jaar, toe sien ek hierdie eisters, ek weet nie hoekom was ek so simpel, soos my vrou sê. Kan jy glo my vrou sê, ek is simpel? Jou nou ook. Daar kom die waarheid nou in. Myne sê ek is simpel om te gaan stoei, maar ek was toe amper verlam oor nonsens, ek gaan nie weer hierdie eisters, is nou nieuwe eisters, so ek pas nou op. Maar ons besluit, ons hou een stoeiwedstrijd. Ek gaan teen Boersien stoei, op YouTube denk ek is daar stikkies, en as daar nogal rooie skryp pak sla, ek like dit, maar ok. En Andres gaan my man wees, in die kant, my ou seun doen hom so bykie gym, ek sê hom baie, jy moet toch nou nie hierdie, ek sien hulle koop in, hulle spier hom ons in game, in so'n emmerkie. Ha, drink hulle die goede, raak hulle, ach, asseblief, rarig, wat is die goedse naam wat julle so drink, uit game uit? Ha, ok, ek eet so my vleis vir proteïne, maar ok, maar hoor gauw hier so, en ons reële stoeiwedstrijd, ek wil jou opgewonde maak, doe net iets vir Jesus. Ek het voorin gestoei, voor dat my rug het ek amateur stoei gedoen in Police College, later ander stoei, maar weet julle wat, ek, julle moet my nou verskoon, maar ek het die saakdoek saamgebring, ok, die masker, dankie Tannie, kopdoek, dat jy selfs met maskers dra, ok, ek af jy, ok, ek spot net een bykie hoor, of jy nou wil vaccine of nie vaccine, hou op daar oor strui, as ons allemaal een slag WhatsApps rondstuur oor Jesus, soos ons oor vaccine stuur, dat is hierdie land gereed. Yes, like, die mense kan aangaan. Maar ok, kom ons los dit nou. Ek is eindelijk een grapperig hou. Ek wou nou al op die gebied gewaag het, maar ek het besluit, ek gaan nie dit doen nie. Nog nie. Want ek wil al een paar grappe met die inspuiting gemaakt het, en goed, maar ek gaan nog so'n bietjie wag.
ons volk is nog nie gereed nie. Ons is nog te anti en te vir en dit. Maar hoorie, ei, nou praat ek weer ander ding. Ons reel die rolstoei op, weet julle, nou kan ek aan klomp goed. Dankie, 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 nou is het genoeg, dankie. En nou gaan ek my mic-up begin afvee. Maar luister hier so, waar gaan die stoei toe plaas van? Brakpan. Ons trek saam in Brakpan. Mense, hulle kon ry my in met die Harley Davidson, of wat se ding. Maar dit was een smart bike. En hulle sing Eye of the Tiger. Ek voel nogal goed. En die paviljoen staan op, hulle cheer vir my. En boerseun kom in. Dis jy so groot ou. Maar weet julle, daar het ek gesien. Jy moet net, alles hou hoe groot. Jy moet jou mind instel. En ek sê van vroeger die dag, vanaan kry jy pak. En ek kyk my so, hy sê, ek is of ek een bietjie bang begin raak vandag. En ek weet, daar het ek om. Ek loop ook weg, ek sê, jou pak, jou voorland. En mens moet, as jy nie kan beklein, moet jy baie praat. Jy moet kan goedjie sê. Maar in elk geval, sien, nou wil ek weer die story van die Gate Lab vertel. Maar as hulle daar kom. Maar hoor gauw mooi, uit die stories uit moet julle woord vat. Hoor julle, God wil met julle praat. Maar, nou staan ons daar en ek het toe een bietjie peper. En voor die game begin, loop ek boerseun by en ek klap hom in sy gezicht met die peper. Daar draai die hele skare onmiddellik teen my. Daar het ek geen ondersteuners nie. Maar vroeger die dag, reel ek met een vrouwestoeier. En ek moet nou sê, sy is mooi gebouw, want baie dink vrouwestoeiers is so, is een mooi gebouwde vrou, wat kan vol struiskop alles doen. Angel. Angel is die kyk by alle slag van ons. En ek sê vir haar, Angel, doen my een gins. Daai is my seun Andres. As hy in die kruid is, sy is nie in hierdie beklein nie, sy is amper nou die story van Rooikappetjie en Drie Varke. Het is Rooikappetjie ook hier by die Drie Varke se story. Sy is glad nie met hierdie story te doen nie. Maar weet jy wat? Ek sê vir haar, as hy in is, gooi met een volstruiskop geen pak. Sy sê, oom, hy gaan my slaan. Ek sê, hy slaan die vrou slaan, hy is een gentleman. Hy sal het nooit doen nie. Doen dit vir my. Nou werk ek achter andere sy rug. En ons is daar binnen bezig en ek wees vir andere, kom in. Toe inkom ek hardloop sy. Sy sit hom met die volstruiskop en alleen en sy klim op hom. Maar sy geef hom pak. Hy skree, pa, wat moet ek doen? Ek sê, nie my vrou nie. Hy sê, slaan ek haar is my naam achterend. Slaan ek haar nie, dat is my naam ook achterend. Wat moet ek? Ek sê, leen het stil. Leen het stil. Maar laat die tyd vind hy uit, ek het het gedoen. En ons gaan stoei op Jimiston. En ons klim, ek stoei ten die Suid-Afrikaanse kampioen en toe ek inklim. En die kruid ek en ander is saam. Nee, wacht nou, ek het nie te veel, dis te lang die story. Die kruid gebreek. Ok, wow, dis net om myself te boost. En ons doen so, daar staan vandag een gemeente. Net oorkant waar die stoeikruid was. Toe Andres aan die einde van die stoei inklim, toe sê, Sondag is ons daar. Toe bonnel die mense, vandag is daar een groot gemeente. Deur stoei. Met ons grapmakerij. Maar ons gaan so aan. In die volgende oomblik kry ek vir Andres. En toe ek in sy oë kyk, jy sien wanneer jy vir Judas sien. Ek sê my seun, jy verraai my mos. En hy kyk my so, ek ken nie die looks van my seun nie, want hy ondersteun my altyd. En ek sien hy skam, maar toe het hy gekonkel met die oppositie. Kan julle glo die man haak af my slat vir my net hier? Nok hy my. Ek sê, ok, die feit is aan, maar ek hardloop so witkop my siekie uit die gehoor uit. Ek like haar. Sy hardloop so teen hom op, maar sy eet hom. Sy sê, jy en jou pa slat. Maar hoor gauw, wat ek net wil sê is, weet julle wat, ons doen enige iets vir jou siel. Ek en hy vat een dag een trailer, en ons laai 6 sikkel krokodille op, en ons gaan stop op die brug by Appington, waar die skoolkinders verbykom as hulle die skool uitkom. Nou net toe, het is oor die 700 kinders daar, wat video's neem en ons kan staan en preek. Die krokodille het gauw vir ons advertensie gemaakt. Doen iets, doen net iets, en jy kan die woord versprei. Mense, hoor gauw mooi, vir Jesus mag jy vooraan wees. Moet nie vir jouself vooraan wees. Moet nie jy arrogant wees. Nou, tyd loop so, ek moet vinniger
werk. Ek wil net gauw noem, die eerste blinde. Nou, om vir die eerste blinde te bid, is nogal een story. Ek kan net noem, toe ek nou die dag vir die dove bid, in Kaapstad, of in Gordons Bay. Nou, ek het die geneigtheid om te sê, maak toe jou oor, ons hoef jou oor toe te maak, as bid nie, maar is maar gewoonte, sê ek, maak toe jou oor, en dan bid ek. Weet jy, hoekom sê ek vir die dove wat lippe lees, maak toe jou oor nie. En toe haar oor toe is, sê ek, steek net jou hand op, want mense, ons moet in oorwinning wees, as een mens so staan, as dit vir jou gebid word, daar kom jy oorwinning nie. Iemand moet so, hy moet vry wees. Ek sê vir haar, steek jou hande op. Sy steek jou op. Want haar oor is toe en sy hoor. En ek raak ergerlik, as hy wit bitte hier van mense, verloor jy die gehoor. Ek sê, dis, hoe kan betu Christen nie regkom nie, want hulle wil jy hulle hande opsteek, ek vraag dan nou al 3 keer. En hy kom stap, hy sê my oor, pa, die vrou kan jy nie hoor, hy gedraai jou. En ek strijk het. Nou kyk ek die mense, en ek gaan en ek sê, Efata, in Jesus naam, en haar oore gaan op. Ek sê, terwyl jou oor naartoe was, was jy nou uitgetrap. Ha? My eerste doof, daar was nou nie eerste doof nie. Maar kyk ja, een fout gemaakt. Dit was nie soos een gentleman bitty. Jy gaan foute maak, gaan net en doen iets vir Jesus. Ek wil nog net 2 eerstes vertel, voor ek afsluit. So kom ek hier op Kuruman. Polisman, ek reis saam met die ander kapelaan, hy NG Dominee Johan Tron. Hy het my baie geleer. En ek kom stap by sy kantoor in voor ons Kuruman toe kom, die vorige dag. En hy sê vir my, sit. Dis net voor hierdie Vryburg. Ek is 1 December gered. Hierdie het in Januari gebeur. In Februari toe kom ek Kuruman toe. Ach, Vryburg toe. Ek kom by my en hy sê, jy nie duivels nie. Sê die enige dominee vir my. Ek sê, ek weet hy, want ek vat hom aan oor een boekie wat hy leef vir die doopouwers. Hy het dit geen takt gehad. Hoe ek inloop, ek sê, wat sê gemors is die, dominee? Die Heere sê onderdompel, waar komt jy in hierdie waterdruppels? Ons is die wasgoed die, wat jy nat spuit en dan strijk jy nie. Jy moet onder die water ingaan. Dit is wat die Bijbel sê, waar staan van die 3 waterdruppels? Nergens. Vraag van my, was die andere ook, wat my aand uit die slaap uitgehou het, hy sit in hierdie gehoor, sien ek volgend. Hy het my die slaap uitgehou het oor die dood. Sien, hy sit in laag. En hy is kwaad. En toe ek in Bloemfontein weer so achter my kyk, toe sien ek, hier staan hy ook, ek wil gedoop word. Willies, dankie, jy het mooi geluister. Prijs die Heere. Maar in elk geval, wat ek net wil sê, sorry, as ek so'n naam uithaal, maar ek moet, hy moet ook al lang al uitgehaal gewees het al. Maar, in elk geval, ek kom by die dominee en hy sê, jy nie duivel sê. Wat ek hier weet, die dominee het nou vir die laaste 2-3 weke, vir die eerste keer in sy leven begin die duivels uitdrijf. So hy soek proefkonyne. Na die tyd hoor ek dit eers. Ek sê maar, kom ek sit, en toe hy begin een bid, kom ek achter my, joh, wat gebeur? En daar die dag maak God my los van bande. Maar die volgende dag rij ek in die dominee, Kuruman toe. En ons kom hier en ons sit achter een staaltafel, die meisie sit daar. En ek onthou, dit was so Sarah Moon poster. Hierdie posters wat op staan, Sarah Moon, die oor volg jou so. Die dominee het op die okkulte gewerk. En as hy bid vir die meisiekind, nou, van hierdie dominee kan ek so vertel, is my pel. Is nou al in die 70, en hy was my geestelike pa. En hy was een rechte dominee. Hy het verskrikkelijk starig gepraat. Hy weet, ek verduidelik sy story. Nou sê hy, duivel, ek beveel jou, in die naam van Jesus. Nou weet julle wat, hierdie oud geloof gehad, ek skree, maar hierdie dominee het sag gepraat, en die duivels het gevlug, want hy het geloof gehad. Jy skree nie een duivel uit die. Ek is nou een harde persoon. Jy skree nie een duivel uit die. Jy moet God dien om een duivel uit te drijf. En hierdie dominee sê, duivel, gaan in Jesus. Nou so gaan het 10 minuut en ek sien hier voor hem, vingermerke op die meisie. Is die eerste keer in my leven. Gister het dit nou met my gebeur. Eerste keer wat ek het nou sien. Nou na 29 jaar sien ek het elke dag. Nou sien ek iets wurger. Ek druk haar keel so toe.
En die dominee praat al stariger. Duivel, het ek nie vir jou gesê gaan nie. Ek is, hy is een introvert, ek is een extrovert. Later is het 15 minuut, hierdie kind wurg. Sit sy. En dominee praat al, ek kan dit nie vat nie. Dit was my eerste duivel uitdruk. En ek spring op en ek slat die staaltafel. Ek sê, duivel, kan jy nie hoor die dominee praat met jou nie? Die dominee sê, rooie, sit, wees kalm, wees kalm. Ha? Ek is baie lief vir hom, hy het my mooi geteach altyd. Maar hoor gauw, dit was my eerste duivel uitdruiming. Ek weet eens hy toe uit, he. Of die duivel gelag van hierdie lawaaimaker, he. Maar die dominee het hom uitgedruif in Jesus naam. Maar oké, okay, dit was my eerste duivel uitdruiming, mense. Ek het nou die lelike ding oorgekom. Of nie lelik, he. Ek koop my hierdie kaartrak en haier, want ons wil een lorry koop vir die meel. Dit was nou nog voor die meel. Koop ek so boek. Hy het mys klomp sikkel glans prentjies in, het jy al gesien, van die lorries en die laaigrawe en die stootskrapers, jy koop hem daar by die winkel en dan kan jy nou een trok koop. Ek sit op die toilet, nou is die liggie so lekker, nou kyk. Die ding wil nie groter, en toe straak het my, dis een boek. Ons is so in die media aan, ha? Ons kyk ons die vrouwens ook so, ons man. Ah, as die fotohoeken gefotoshop man, die dag is jy haar ontmoet, is sy so lelik. Ek sê nie, jy is lelik, ek praat nou van die vrou, want sy is lelik, want sy wil jou dan ontmoet skelm. Dat is sy so lelik. Dan weet jy nou nie, as jy sy die deur oopmaak, tannie is jou dochter hier. Nee, jy het met my gepraat. Ons gaan nou vry. Dan wil jy kaart toe hardloop, as het te laat, pas op vir die photoshop te goed. Verhuis die heren. Luister, die ou van die gloeilampie, ek weet nou nie hoeveel keer was dit. Ek verstaan 10.000 keer, 20.000 keer. Het hy een gloeilampie, een balp draai maak, en elke keer geflop, en toe werk die balp aan. Huh? Is dit die Wright Brothers wat getraai vlieg het? Hulle was uit die school uitgeskoors. Hulle het my ook draai uitsit. Voor brandewijn drink, toe lieg ek so, hulle sê, jy het geruik na brandewijn, ek sê, ek het brandewijn taart geëet, ek het by my opa oma groot geword, en my opa vat die telefoon, hy vertel hy hoof, my kind drinkie, en ek sta so, wie jylle ons kan lieg, en dan kom jy onderwijzer in die skuld, dan word die onderwijzer sy naam sleg gemaakt, die ander sy naam sleg gemaakt, en dan stap jy met jou vroom gezigje weer by die school die volgende dag rond, meantime het ek brandewijn gesuip. Mense, kom ons kom net by die Heer uit, en ons belei ons sondes. Kom ons vra hom om verskoning. Kom ons maak reg met hom. Ek kyk daar by my, ek werk met sendelinge en drug addicts en oukies wat net iso sit. En ek sê altyd, ek het die wonderlikste mense. Want, die kerk lyk ook maar so. Hulle kom net nie, dat hulle vrykom nie. Ek wens ek kan een dag een kamera as iemand inkom op een paar sit en een live ding hee en dit adverteer vir 6 maanden lang, laat ouwers een bykie kan sien. En ek weet, hier sit nou ouwers wat kinders by my het, ek, niks op julle nie hoor, ek noem dit net. Laat ouwers kan sien wat praat kinders. Wat kom uit? Ek werk een dag met satanisme met een meisiekind en ek vraag, hoe het jy betrokken geraak? Sy sê, oom, my ma se skyn heiligheid. Sy sê, by die bazaar, bak sy pannekoek, as die dominee verby loop, dan val amper haar valstande uit, soos sy glimlach en lach. Kom sy by die huis, terwyl ons die panne aflaai, vloek en skel, sê ons. Die skyn heiligheid van ouers, is baie keer so iets. Ek wil net vandag God al die eer gee, daar is daar gekom, 29 jaar terug, 1 December, toe ek in die bediening ingaan, het kerkmense, nie sataniste nie, vir my kom sê, jy mag nie, in die bediening ingaan nie. Toe ek een gemeente begin, het groot godsmanne, wat nou groot name het in Zuid-Afrika, vir my kom sê, die Heere sê, jy mag nie begin nie. Ek was confused, want ek het gedink, ek het reg gehoor. Hulle het vir my gesê, jy sal begin in 'n maand daarna toemaak. Na een maand, toe kan ek vir die pastoor vraag, maar ek maak nie toe nie wat gaan. Na 2 jaar, toe sê ek, ek maak nie toe nie wat gaan aan.
Ek dank God vandag, na 29 jaar, dus nou die dag, toe hy vir my 1.5 jaar terug sê, kom hongersnood, toe sê ek, Here, dan moet u mele stuur, toe stuur die mele. Toe sê ek, Here, ek het die story. Ek het net R5.000 die volgende dag, tot ek R212.000 vir die stoor. Ek sê, Here, die vloer moet inkom. Laris kom uit, Appington uit, R58.000 gee die Here my, hulle gooi die vloer. Ek het nog amper gebid oor die plekkie. Ek sê net dankie. Daar is die machine. Daar in die meel aangekom. Die sakke kom oor 'n maand. Op ons sak staan, Jesus is the answer. Achter op die sak is 'n bekeringsgebed. Daar is winkels wat sê, al klaar, ons verkoop die meel met Jesus op. Dis fine. Dis fine. Ons gaat nie verander nie. Al deel is daar alles uit. Ek gaan nie verander nie, maar jy moet weet, as jy 'n mieliesak weier wat Jesus opstaan, dan sê jy eindelijk vir Jesus ook, jy hoort hier in my winkel. En pas op vir dit, want as baie mense wat kompromeer, en bang is om oor God te praat in hulle winkels, in hulle shops, in hulle plek, en partij kan nie, want ek het aan een borrelstoor, hoe praat ek? En sorry as jy een borrelstoor hier het, jy moet ding toemaak, jy maak mense seer, jy maak mense ongelukkig, ek kan vandag God dankie sê, ek wil net scan, en hier gee ek God al die eer, ek daal nou neer, ek het in Beaconsfield, in Kimberley beginne rondloop, met een Edgar sak, met een Bybel in, dat ek vir een boemelaar hier gelees, en vir een prostituut hier, my eerste keer, ek het in een baie grand kerk gewees, Hanneklap kerk in Kimberley, baie grand, niks fout nie, jy mag een grand kerk hee, niks fout nie, maar jy moet nie so grand wees, dat die boemelaar nie wil inkom hee, die ou wat soetwijn drink moet inkom, hy moet so sondagochtend een klankie wees in die kerk, hy sê het dan nie in my kerk, as hierdie boemelaar weer langs my sit, wat so na spirits drink, dan loop ek met my tiende, hulle sê maar so, met my tiende, al wat jy moet doen, as die ou stink, sê verskoon my en gaan sit op aan die plek. Jy hoef nie met die stink saam te sit nie. Jy kan lief wees vir hom, maar God het nergens sê, jy moet met die stink saamlewe nie. Ek eet ook nie meer stinkkos. Ja, nie begin het ek, hulle kos, en druk hy die vuil hand saam, my nie slaapchips eet ek, want ek het gedink is bybels. Dis die bybels nie. Ek hoef nie stinkkos te eet nie. Hy moet om wat in recht kom. Ek werk nou een bietjie anderster met boemelaars, as vroeger. Geef hem eers seep om te bad, hy eet ons aan. Maar in elk geval, want anders gooi ek op boop om. Maar hoor gauw hier so. En ek loop en ek vertel vir 'n boemelaar van Jesus. En hy bekeer. Hy het uit hierdie geweste uitgekom. En hy gee sy hart vir Jesus. Ek sê vir hom, sondag vat ek jou kerk toe. Het gaan nou my eerste mens wees in die lewe wat ek kerk toe vat. Het was December maand, 1992. Of, ja, 92 dan. En ek sê, ry die ochend om hom te gaan oplaai, toe ek daar kom, sê, Roes, ek gaan nie saam mee. Maar my meisie wil saam gaan. Die ochend sê my vrou ook, sê, ek gaan nie saam mee. Hy sê, maar my meisie wil saam gaan. Sê, om die hoek kom, is dit een kleerling meisie, is 1992, haar haare is geëffro, ek breek haar nie af as ek het sê nie, ek wil net my view, wat ek sien, ek was in die draksquad, ons het prostitute ook gevang, in hierdie Vryburg ook, het ek gewerk, en daai tyd sien ek, maar sy is een prostituut wat ek al toegesluit het, haar rokkie sit die, sê die so, en sy kom in, sy sê, hallo Rooyes, ek reis aan, nou die kerk het altyd geskree aan die einde van die diens, vir 5 minute lang, Kimberley vir Jesus, Kimberley vir Jesus, Kimberley vir Jesus, en dis mooi, niks fout met die kerkie, ek vertel een story rondom my, die kerk was reg, nou hier is Kimberley vir Jesus nou, sy moet gaan, maar ek het hulle dopgehou, daar is niemand wat bykom nie, hulle skree maar so op ons eie, ons moet maak wat hierdie vrou van hom gesê het, Vryburg moet ons mure wees, en, Dolores was haar naam,
En op pad kerk toe sê ek, Here, ek sal dit nie kan maak nie. Met hierdie vrou nie. Almal gaan my kyk, hierdie prostituut. En sy sê, ek wil afklim. God hoor my gebed, en sy klim af. Maar ek voel soos 'n verraaier, en daai dag sê ek, Here, ek sal dit nooit weer doen nie. Dit sal ek nie weer doen nie. Ek sal met dronkes werk, met dwelmverslaafdes, prostituute, prostituut sit net hier voor in my kerkie. Ek werk met hierdie mense. Vir hulle sê ek sommer, sit daar achter. Hulle rokke is te kort, ek kry nie gepreekie. Nee, as jy werk waar die tye die teer slaan, dan praat jy oor hierdie goed. Dis die waarheid. Dis partykeer bitterlik moeilik. Maar in elk geval, en weet jy wat, die volgende aand gaan koop ek brood, en hier is weer die prostituut. En in kort, kom sit sy haar arms om my in die winkel tussen mense, en sy druk my. Oeh, jyne. Nou het ek gister vir die Here gesê, ek het so lang daggeblaar oorbel, want ek was in draksquad, ek het met hom hier geloop in Vryburg, daggeblaar, my haare is lang, en hierdie vroukie druk vir my. Sy hou vir my vas. Nou weet ek al die mense, denk ek keer by hierdie prostituut. Maar ek het gister vir die Here gesê, nou sal ek met haar werk. Weet jy wat? Op jou het sy haar hart vir Jesus gegee. Toe sit die pastoor in die Kaap, sy dochter, toe soek hy haar al lang. Ons moet uitgaan, daar buiten. Jaco Goosen, wat saam met my in die bediening is, werk met prostituten hier van Vryburg. Hy is daar by my. Maar ek wil werk met hulle hier so. Met prostituten. Ek wil afsluit. Ek kan klomp goed vertel wat God doen. Daarom kom bid ons nou, my God, dat die Heilige Gees die oortuiging bring in Jesus naam. Terwyl ons so sit met ons oog gesluit, as jy vanoggend sê, Roy, as jy praat oor sendingwerk en evangelisasie, ek is nog nie eers by Jesus nie. Ek het hom nog nie aangeneem nie. Miskien lewe jy glad nie 'n onverskillige lewe nie. Miskien lees jy elke dag Bybel. Jy gee jou tiende, jy doen die regte dinge. Maar jy het waaragtig nog nie met hom ontmoeting gehad nie. Jy nie net daar terwyl ons oog gesluit is, jou hand opsteek en sê, bid vandag saam met my. Ek wil hom volg. Ek wil aflei. Dankie vir hy hand. Wat dadelik so my opgaan. Haal my af. Dankie, en daar is nog hande. Is daar nog iemand wat sê, ek wil hom volg. Moet nie skaam wees nie. Jong mense, groot mense, jy hoef nie skaam te wees nie. As jy sê, ek wil Jesus Christus volg. Ek wil aflei die sonde vandag. Mense, laat hulle kinder oor jou as jy vandag hom aanneem. Dit maak die saak nie. Hier is baie mense wat nou hand opgesteek het, hulle het reeds 'n goeie lewe. Kan dit sommer sien. Maar hoor gou mooi, ons moet 'n wedergebore lewe hê. Vir 'n laaste keer, is daar nog wat sê, ek wil hom aanneem as jy nou bid. Wie is daar nog? Baie dankie vir hy hande, dankie vir hy hande. Daai wat opgesteek het, kom net gou hier, ek wil saam met julle bid. Kom net gou, moenie nou skaam wees. Kom net gou hier. Ek wil saam met julle bid. Net gou saam met julle bid. Moenie bly sit nie. Moenie bly sit nie. En as daar iemand sê, maar ek wil nou na vore kom. Ek sê weer, baie keer behoort jy aan Jesus. Jy is eintlik op pad hemel toe, maar jy wil sekerheid hê. Maak maar seker liewerster vandag. As wat 'n ou later spyt as jy dit seker gemaak het. Dankie dat julle dapper is, julle is champions. As julle so dapper is. Sal julle saam met my bid. Sê Here, ek kom maak seker dat ek aan U behoort. Vergewe asseblief al my sondes. Red asseblief my siel. Verander my. Kom woon in my. Vul my met die Heilige Gees. In Jesus naam. Amen.